Dieselfde tyd. Nou moet ek alweer probeer. In dieselfde tyd sê sy vir my, kykie, hy kind is nat, maak hy kind droog daar. Jo, mense, wat ek hy Kimbi. Sjoe, wat ek hy Kimbi afhaal. Wat ek sien as 'n klomp, sy kon my nie stil kry in hy hospitaal nie. Ek dink nie 'n vrou wat geboorte gegee het, het al so hard ingegaan in 'n hospitaal nie. Regtig. En ja, die klong het begin loop. Sy ma, sy ouma, sy aardappels en sy skosies rondgeskop. Altyd geskel. Sy een is 3 jaar oud. Lekker videokamera alles op die veld. Sy dan wil hy Jannie speel. 5 jaar oud toe begin sy dan te speel. Hy is al jaar word hy 6. Hy speel van die Helsings. Baie mense sal nie meer glo nie. Sy dan speel onder 9. Die onder 11 is ook so. Die manne sê, Ankenito laat hy onder 11 speel. Ek laat hom speel. Julle sal nie meer glo nie. Hy klomp speel daai dag onder 13 ook. 6 jaar oud. 6 jaar oud. Ek dink, ja, hierso is iets spesiaals. Hy gaan na Nana Maties toe. Een paar jaar met Maties gespeel. Hy gaan na Ajax toe. Sy eerste jaar, en sy enigste jaar wat by Ajax is, hulle sê hulle kom geskout as 'n right back. Tydens is al die jare 'n central midfielder. Hy wen die player of the season sy eerste jaar. Circumstances maak dat hy weer terugkom na Nelson, ag, na Maties toe. Hy is 15 jaar oud. Dan hy het daar vir Glen Eagles ook gaan speel. Jonk, hy het die league gewen ook daar. Stellenbosch 2018 met trials. Hy vertel vir my aan. Hulle, maar ek is so ryk by Eagles. Ek sê hom, Boeta, nie jou kom staan nog sinne, want sy het te veel talent. Nie te disrespectful Eagles nie, maar sy het te veel talent om ver te kom. En tot vandag toe, ek is nie spyt nie. Jayden is die eerste graduate van Stellenbosch. Net voordat hy 2018, hy moes ons laat wat die trials gewees het. 20 Februarie die 3de stiek, word hy dan gestiek. Sy een long plat. Ons het, ekskuus, ons het amper hom verloor, hy sê. Die dokter sê vir hom, vir ons, dat hy kan nie vir 'n jaar sokker speel nie. Sy dan sê, hy gaan nie gebeur nie. Ekskuus. Jo. Ek net met sy hulp van sy ma ook net 3 maande vir hy klomp gevat. Toe speel hy klomp al weer sokker. Die hoe hy uitgevriet is vir sokker te. Nadat hulle gesê het hierso, het gaan 'n jaar vat voor hy weer kan begin oefen. Sy het nog niks verstaan nie. Hy begin by Stellenbosch, toe raak hy met oor eerste graduate, begin first team te speel. Hy wen sy eerste beker daar by die DDC en hier oor die Next Gen. Sy eerste senior beker wat hy wen is mos nou die Carling Cup. Hy wen by Bafana die bronsmedalje by die AFCON. Hy gaan speel vir Mamelodi Sundowns. Nadat sy Stellenbosch hom 'n goeie opportunity gegee het, gaan speel hy daar. In 'n jaar se tyd wen Jayden Die League, Africa Cup of Nations, ag die CAF Cup, beste in Afrika, en hy gaan speel World Cup. En dit was nie maklik nie, mense. Zayden was 'n moeilike mannetjie. Brahma, hy was vir 'n waar ek kom moet gaan haal het om te gaan oefen. In die nagte, deur die dag, moet ek hy mannetjie gaan haal, hallo, te gaan oefen. As hy hoor die mense, kyk jy sê ek is hier nie, as hulle nee, ek kan nie toe, so sê. Sê kom boetie, jy moet gaan oefen, partytjies moet ek kom sommer trap in die wen. Want hy moet gaan oefen. Want ek as 'n ouer het gesien die talent wat hy het. En hy het net hy bietjie motivation nodig gehad sodat hy kan achieve het wat hy nou geachieve het. Ek doen alles vir my kinders. Ek wil net die beste vir hulle hê. Self het ek baie dinge gemaak. En soos my status altyd Matchday gesê het. Matchday, Zayden Oswald Adams, net jou beste en geniet het, wil ek vandag sê. Excuse. Final Matchday, Zayden Oswald Adams, ons gee vir jou net die beste, boeta. En geniet het. En baie mense droom om hulle gunste sokkerspeler te ontmoet. Maar ek kan julle almal sê vandag, ek het my vrou het ons gunsteling sokkerspeler groot gemaak. En ja, sy kry mos die goats, Messi en Ronaldo. Maar ek kan vir julle vandag sê, hy wat daar het Zayden Oswald Adams, hy was 'n goat. Baie dankie. Jayden Adams was special. Jayden Adams was a goat. There will always only be one Jayden Adams. Good afternoon, distinguished guest, football fraternity.